is Sigel hoofstuk 33 Die Here het vir my gesê Mensekind gaan sê vir jou mense wanneer ek 'n leer teen 'n land stuur kies die mense van die land iemand wat wag staan as hy die vyand sien aankom maak hy alarm om die mense te waarsku as die mense wat die alarm hoor hulle nie daaraan stuur nie is dit hulle eie skuld as hulle doodgemaak word hulle het die waarskuwing gekry maar wou nie luister nie hulle is verantwoordelik vir hulle eie dood as hulle hulle aan die waarskuwing gesteer het sou hulle hulself gered het maar as die wag die veldsien aankom en nie 'n alarm maak nie is hy verantwoordelik as mense sterf hulle sal doodgemaak word oor hulle eie sondes maar ek hou die wag verantwoordelik mensekind ek maak jou die wag vir die mense van Israel luister na wat ek vir jou sê en waarsku hulle namens my as ek sê dat bose mense sal sterf en jy waarsku hulle nie oor hulle optrede nie sal hulle sterf oor hulle sondes maar ek hou jou verantwoordelik vir hulle dood maar as jy hulle waarsku om om te draai en hulle weier om dit te doen, sal hulle doodgaan oor hulle sondes, maar jy sal nie daarvoor verantwoordelik gehou word nie. Mensekind, sê vir die mense van Israel: Julle sê ons oortredings en sondes rus swaar op ons, ons vergaan. Hoe gaan ons oorleef? So seker soos wat ek leef, sê die Oppermagtige Here, ek wil nie hê skuldige mense moet doodgaan nie. Ek wil net hê hulle moet omdraai van hulle bose optrede sodat hulle kan lewe. Draai om. Draai weg van julle boosheid, mense van Israel. Hoekom wil julle doodgaan? Mensekind, sê vir jou volksgenote, die goeie dade van regverdige mense sal hulle nie red as hulle sonde doen nie. En die sondes van bose mense sal nie teen hulle tel nie. As hulle hulle bekeer en wegdraai van hulle sonde nie as ek vir regverdige mense sê hulle sal lewe maar hulle begin dan sonde doen en verwag dat hulle regte optrede van die verlede hulle sal red dan sal niks van hulle goeie dade onthou word nie ek sal hulle oor hulle sondes vernietig as ek vir verbose mense sê hulle sal doodgaan maar hulle draai weg van hulle sondes en doen wat reg en goed is soos die goed teruggee wat hulle as waarborg vir skuld gehou het of terugbetaal wat hulle gesteel het lewe volgens die wette wat lewe bring en nie doen wat verkeerd is nie as hulle dit doen sal hulle beslis lewe en nie doodgemaak word nie hulle sondes sal nie teen hulle gehou word nie hulle doen wat reg en goed is en hulle sal verseker lewe jou mense sê die Here tree nie regverdig op nie maar dis hulle wat nie regverdig optree nie as mense wat regverdig is wegdraai en die slegte begin doen sal hulle doodgemaak word en wanneer mense wat verkeerd doen wegdraai en begin doen wat goed en reg is sal hulle lewe mense van israël Julle sê die Here tree nie regverdig op nie. Maar ek oordeel elkeen van julle volgens sy of haar dade. Op 8 Januarie in die 12de jaar van ons ballingskap het 'n man wat uit Jerusaleme ontsnap het, na my toe gekom en gesê: "Die stad het geval. Die vorige aand het die Here aan my verskyn en my mond oopgemaak sodat ek kon praat tot die man die volgende oggend by my kom. Toe het die Here vir my gesê: Mensekind, die mense van Juda wat tussen die pyn en die hope in die land Israel bly, sê: Abraham was net een mens en tog het hy die hele land gekry. Ons is baie. Die land behoort nou aan ons gegee te word. Sê vir die mense, die oppermagtige Here sê: Julle eet vleis met bloed daarin, aanbid afgode en vermoor onskuldiges. Julle is moordenaars, afgodsdienaars en egbreekers. Behoor die land aan julle gegee te word? Sê vir hulle, die oppermagtige Here sê: So seker as ek leef, die mense wat tussen die pynhoppe leef, sal deur die swaard doodgemaak word. Die wat in die oop veld bly, Sal die wilde diere doodgemaak word. Die wat in forte en grotte wegkruip, sal van siekte doodgaan. Ek vernietig die land en die mense se trots. Hulle mag sal gebreek word. Israel se berge sal verlate lê, niemand sal daar trek nie. Die dag as ek die land verwoes het oor hulle waaghwelike dade, sal hulle weet dat ek die Here is. Mensekind Jou mense praat agter jou rug. Hulle praat oor jou in hulle huise en by hulle deure. Hulle sê kom, laat ons gekskeer. Kom ons gaan hoor wat die profeet ons vertel wat die Here sê. Hulle kom en luister ewe vroom na jou prediking, maar hulle doen nie wat ek vir hulle sê nie. Met hulle monde bely hulle liefde, maar hulle harte is net agter geld aan. Jy vermaak hulle soos iemand wat liefdesliedjies met 'n mooi stem sing of goeie musiek maak. Hulle hoor wat jy sê, maar doen dit nie. Maar as al hierdie verskriklike dinge gebeur en dit gaan gebeur, sal hulle weet dat daar 'n profeet tussen hulle was.